U woord op 'n drafstap, saam met pastoor Marius Swart. Geliefdes, welkom by Woord op 'n drafstap. Ons is in ons 5de week van Pinkster en ons is besig om te praat oor die bewys van die Heilige Gees. Nou, vanmôre wil ek met jou praat oor 10 redes waarom ons in tale moet praat. Dit is dag 30 van ons 50 dae tot Pinkster en ons praat oor 10 redes waarom ek in tale moet praat. Nou, hier wil ek kan sê, ek glo met my hele hart dat almal in tale kan praat en dat God wil hê almal in tale moet praat. En ek gaan vir jou 10 redes gee waarom jy so graag dit wil hê. En die eerste rede is, dis 'n vertroulike en private gesprek tot God. In 1 Korintiërs 14 vers 2 sê, iemand wat ongewone tale of klanke gebruik, praat nie met mense nie, maar met God. Niemand verstaan hom nie, want deur die Gees spreek hy onbegryplike dinge. Die ander vertaling sê, spreek hy verborgenhede. Nou, slegs God weet wat ek sê, en die woorde is deur die Heilige Gees geïnspireer, so beteken dit is die Heilige Gees wat deur my bid tot God. God verstaan dit, en dit beteken dat God ingryp na aanleiding wat die Heilige Gees deur my bid. So, dis wanneer die Heilige Gees namens ons intree. Die tweede rede waarom ek in tale moet spreek is, in die tweede plek, stig ek myself. Nou, 1 Korintiërs 14 vers 4 sê hierdie woorde, die een wat ongewone tale of klanke gebruik, bou net homself op, maar die een wat profeteer, stig of bou die gemeente. So die een wat in tale spreek, stig homself, en die ou wat in profeteer, hy stig die gemeente. Nou, hier wil ek hê, ons moet baie mooi verstaan, die woord wat daar gebruik word, is die woord oikodomeo, die Griekse woord, en het bestaan uit 2 woorde, namelijk oikos en domos. Oikos wat beteken huis, en domos wat beteken om te bou. So beteken, as ek in 'n taal spreek, bou ek hierdie huis, maar wanneer ek profeteer, of 'n tale en uitleg het, stig ek en bou ek die gemeente. Nou, ek kan nie die gemeente bou wanneer ek nog nie self gebou is nie, en dis die waarde van tale vir my, en dan wanneer ek in tale spreek, en het word uitgelê, of ek profeteer, dan dien dit tot stigting van die gemeente. Nou kom die woord van die Here, en hy sê daar, en dis ons derde rede hoekom ek in tale moet praat, want tale bou jou op in die geloof. In Judas 1 vers 20, daar sê die woord van die Here, hy sê, maar julle geliefdes moet julle self opbou in die allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid. Nou, jy kan nie in die Heilige Gees bid as jy dan nie in tale bid. Beteken, jy moet in tale kan bid, om dan in die Heilige Gees bid, en dan beteken dit, jy stig jouself, of jy bou jouself op in die allerheiligste geloof. Nou, ek en jy gaan ook beter functioneer, en dis die 4de rede, hoekom ons in tale moet spreek, want die kerk functioneer as een liggaam. Ek moet kan besef, ek is deel van die liggaam. 1 Korintiërs 14 vers 5 sê, ek sou graag wil hê dat julle almal ongewone tale of klanke gebruik, maar nog liever dat julle profeteer. So Paulus bid dit vir hulle, hy sê, ek wens dat julle almal in tale sal praat, dis my begeerte dat julle almal in tale sal praat, maar as ek 'n voorstel kan maak, moet julle liever almal profeteer, want dit bou die gemeente. 1 Korintiërs 14 vers 26 sê hierdie woorde, hy sê, hoe moet dit dan wees, broers? Elke keer as julle by mekaar kom, dan het elkeen gewoonlik 'n bydra om te lewer, 'n psalm, 'n onderwysing, 'n openbaring, 'n ongewone taal of klank, 'n uitleg daarvan. Sorg dat alles dan geskied of gebruik word tot opbou van die gemeente, of laat alles verloop tot opbou van die gemeente. Nog 'n 6de rede, is dat ek en jy kan bid en die duiwel verstaan nie wat ons sê nie. Nee, want as jy bid, hoor die duiwel jou en hy probeer om daai gebed te keer, maar wanneer jy in tale bid, kan die duiwel dit nie keer nie, want hy verstaan dit self nie. 1 Korintiërs 14 vers 2 sê, niemand verstaan hom nie, want deur die Gees sê hy onbegryplike dinge. So is nie net die mense wat dit nie verstaan nie, dis die duiwel ook wat dit nie kan verstaan nie, en hy kan nie jou gebed teerstaan nie. Onthou daar in Daniël 10 vers 12 tot 13, dan lees ons wat Daniël gebid het. En toe Daniël bid, 21 dae later, toe daag die engel eers op, en hy sê, Daniël, ek het gekom om jou gebed te hoor, en as vervulling van jou gebed, maar ek moes eers teen die koning van Persië veg.
beteken daar's 'n geestelike oorlog aan die gang wat my en jou gebede wil keer. So vir 21 dae is Daniël se gebed nie verhoor nie, maar uiteindelik toe breek die engel deur nadat hy selfs versterkings moet kry van die ander engele, en dis wat dan gemaak het dat sy gebed verhoor is. Toe Michael opdaag, toe kan die engel kom en hy kon Daniël se gebed verhoor. Nou, ek en jy moet kan weet, 'n tale spreek en in tale bid maak dat die vyand ons nie kan teëstaan en dit versterk jou sodat jy kragtig kan wees in die geloof en kragtig kan wees in die gees en sodoende dat jy alles kan wees wat die Here wil hê jy moet wees. Nou wil ek vir jou sê, nog 'n rede hoekom jy in tale moet praat, dis 'n wyse van voorbidding, so dit help my gebedslewe. Romeine 8 vers 26 sê, die Gees staan ook vir ons in ons swakheid by. Ons weet nie hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtings wat nie met woorde gesê kan word nie. Weet jy wat? Die Here, wanneer ons nie weet wat om te bid nie, dan kom die Heilige Gees en hy gee vir ons die woorde. En dan bid ek en jy net in 'n taal, en wanneer ons in tale bid, dan weet die Gees waarvoor hy moet intree. Want die Gees ken God se hart, en die Gees ken ons hart, en Gees ontmoet met Gees. Nee, deep calls unto deep, dat ons kan weet ons Gees ontmoet met God. Daar in 1 Korintiërs 14 vers 14, hy sê, want as ek ongewone tale of klanke gebruik, wanneer ek bid, hy sê, dan bid my Gees, maar my verstand is onvrugbaar. So ek en jy moet in 'n taal bid, en as ons verstand onvrugbaar, en die Gees tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. 'n sewende rede hoekom ons in tale moet praat is, jou talespraak is 'n manier van lofprysing en aanbidding. Handelinge 2 vers 11 sê, ons hoor hoe hulle in ons eie tale bid, of in die eie tale praat, en groot dinge, oor die groot dinge wat God gedoen het. So, mense hoor, en die mense wat toe kon verstaan wat hulle sê, het gehoor hoe hulle God prys. So jou talespraak kan ook 'n lofprysing tot God wees, en sonder dat jy dit weet, is jy besig om God te prys deur die Gees. Handelinge 10 vers 46, daar kom die woord van die Here, hy sê, hoor hoe die mense ongewone tale of klanke gebruik, en God prys. So, hulle het gehoor hoe die mense God prys, en dan in 'n ander taal. 1 Korintiërs 14 vers 15, hy sê dan, hoe moet dit dan wees? Hy sê, so dat ek met die Gees moet bid, maar ook met die verstand. Ek moet met die Gees die lof van die Here sing, maar ook met die verstand. So beteken, as ek in 'n taal bid, of in 'n taal dan sing, dan beteken dit, ek bring lof aan God, deur daai taal, wat die Heilige Gees deur my bid. Die 8ste rede is, waarom ek in tale moet spreek, is, my taal kan ander mense tot bekering bring. Jou taal kan die oorsaak wees dat ander mense tot bekering kom, want dis presies wat gebeur het daar in Handelinge. Toe die mense hoor hoe ander mense wat nie hulle taal ken nie, in ander tale spreek, was hulle vraag, wat moet ons doen? En Petrus kon vir hulle sê, bekeer julle en laat julle gedoop word. Maar hoor wat sê 1 Korintiërs 14:22. Hy sê, in die gebruik van ongewone taal of klanke, is dit dan nie 'n teken vir die ongelowige nie, en nie vir die gelowige nie. Daarteenoor is profesie die teken vir die gelowige, en nie vir die ongelowige nie. Daar in 2 vers 11, toe die Jode dit dan hoor, hy sê, Jode sowel as heidene wat die Joodse geloof aangeneem het, Kreteërs en Arabiere, ons hoor hulle in ons eie taal praat oor die groot dinge wat God gedoen het. En hulle was almal verbaas, sê vers 12, en hulle was uit die veld geslaan, en party het vir my gesê, wat kan dit tog beteken? Nou, dan gaan die woord van die Here verder, dat ek en jy kan weet, dat ek en jy kan ook talespraak gebruik as 'n manier van geestelike oorlogvoering. Dis nie net 'n manier waarop ander mense tot bekering kan kom, omdat hulle ons hoor in hulle taal spreek nie. En hier wil ek gou die voorbeeld noem. Sê nou maar, jy sou 'n Suid-Afrikaner wees, en jy praat skielik Frans, en iemand kom by jou wat Frans kan verstaan, en hy vra vir jou, hoe is dit dat jy in Frans praat, en jy sê, ek weet nie, dis die Heilige Gees, dan gee dit 'n geleentheid dat jy daai persoon tot bekering kan bring. Ek weet ook van mense wat in 'n vreemde land, het die Here vir hulle daai taal gegee, sodat hulle dan daai mense tot bekering kon bring. Maar dit is dan 'n manier waarop die Here mense tot bekering kan bring. Die 9de rede is dat ek en jy in 'n taal spreek as 'n manier van geestelike oorlogvoering. Daar's
onoorwonde bewys dat taalspraak is 'n manier om jouself geestelik sterk te hou in 'n stryd, en dat wanneer mense in tale bid, demone uitgedryf word of demone weerstaan word en die werk van die bose teëgestaan word. Efesiërs 6 vers 18 sê, doen dit alles bidend en smeek God by elke geleentheid deur die Gees, wees waaksaam en bid gedurig deur vir al die gelowiges. Dan jou tiende rede, taalspraak skep 'n atmosfeer waar God kan wandel en werk en homself openbaar. Wie wanneer 'n klomp mense in tale begin spreek, of selfs jy, wanneer jy in jou binnekamer is en jy begin in tale te spreek, dan daal die Gees van God neer daar waar jy is. En daarom wil ek vir jou sê, taalspraak is weer eens nie die enigste bewys van doping in die Heilige Gees nie, maar is wel die eerste bewys. Maar hoekom jy dit moet hê, is vir hierdie 10 redes, sodat jy 'n kragtige instrument in die hand van God kan wees. Bestel gerus die materiaal, stuur vir ons jou e-posadres en ons stuur hierdie materiaal vir jou, sodat jy dit kan aandagtig deurlees en dat jy daardeur gestig en gebou kan word. Kom ons bid saam. Vader, ek bid nou vir mense wat gevul word met die Heilige Gees. Ek bid vir mense wat hierdie 10 redes sal nastreef en dat hulle sal sê, Here, ek wil so graag gevul wees met die Heilige Gees, met die spreek in ander tale. Sal U Uself kom openbaar op 'n kragtige en wonderlike wyse. Dit bid ons in Jesus naam. Amen.